Terwyl dit nou Paasfees is en mense 'n blaaskans neem, soek jy 'n gemaklike TV-reeks waarna jy so terloops tussen geselsies en kos maak kan kyk. The Copenhagen Test pas in daardie kategorie. Is nogal ingewikkeld, maar sal jou boei. Wees dankbaar vir wat jy nie weet nie, is die blywende boodskap in The Copenhagen Test. 'n Analis word spioen wanneer internetseine in sy brein sy optrede na die regering sein. Sy lewe is telkens in gevaar en die geringste fout word as verraad bestempel. Dit is verfrissend om 'n Koreaan in die hoofrol te sien, Simu Liu, en 'n storie te ervaar wat in die hart van die Amerikaanse politiek indring en jou Paasnaweek sal opkikker. The Copenhagen Test, nou op Showmax. Hier is nog 'n Idea Candy projek. Juis die vervaardigers wat onlangs 'n SAFTA gewen het met School Ties. As hulle 'n projek aanpak, is hulle feite korrek en die navorsing deeglik en onberispelik, soos in The People versus VBS, 'n bank. Die magtigste mense in die land, onder andere 'n koning, kom bymekaar om 'n bank te beroof en veral bejaardes se pensioene en die bietjie geldjies wat hulle maak te vat. Dit is waaroor The People versus VBS gaan. Volgens die dokkie is die geld gesteel deur die mense wat die bank bestuur het. Daar word met die slagoffers gepraat wat veral in Limpopo deurgeloop het en hul swaar verdiende geldjies wat onder hulle neuse uit die bank beroof is. Tot 2 miljard rand. Paulie van Wyk, 'n ondersoekende joernalis, gee veral relevante en insiggewende inligting. Dis taai, maar nodig. The People versus VBS op Showmax. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week gesels ek weer oor wat jy kan stroom en wat in die flieks wys. Lekker Paasnaweek hou.